Die gebreekte glas van emosie. Ek staar na die skerwe op die koue vloer. Klein prismas van verlore oomblikke. Weerkaatsings van sigte en stilte trae. Van drome wat verbrokkel het, soos rook teen wind. Ons sê my hart is gebreek. Maar hoe hekel mens iets wat skeur in stilte, sonder klank, sonder getuienis, net die dowwe pyn wat deur die borskas sif? Kan mens die skerwe versamel met hande vol siddering en genade en weer probeer skep wat eens geheel was? Of moet ons leer om in die glans van broosheid te leef, om te dans in die lig wat deur die krake sypel en die skoonheid raak te sien in dit wat onvolmaak is? Miskien lê genesing nie in gom of tyd nie, maar in die vermoë om sag te kyk na die glinstering van herinneringe en te weet, selfs gebreekte glas vang nog lig.